Liewe vriende, ek wil vanoggend vir julle hierdie ongelooflike gedeelte uit die Bybel uit lees wat baie keer 'n bietjie wegkruip, maar is soos 'n skat. En dit is 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 19. 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 19 staan daar: Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. So vriende, dit het iets te sê vir ons wat baie keer sê, ag, ek is maar net nog 'n sondaar. Nee, jy is nie meer 'n sondaar nie. Want as jy aan Christus behoort, is jy 'n nuwe mens. Die ou is verby. Jy was 'n sondaar, maar jy is nou 'n kind van die Here Jesus Christus. Dis wat hy vir ons kom doen het. Vers 18 sê, dit alles is die werk van God. Hoor jy, dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toevertrou. So hy gee dit nie net vir ons as versoening vir onsself nie, maar hy gee dit ook vir ons dat ons dit vir die wêreld sal bring. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld het homself versoen het en die mense oor hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van versoening het hy aan ons toevertrou. Vriende, dit is baie duidelik in die woord wat die Here vir ons sê. God gee ons die geregtigheid van Christus, want hy het plekke met ons geruil. God self het hierdie versekering gegee deur die wêreld met homself te versoen. God hou nie meer ons sondes teen ons, hier vers 19. Jesus het vir almal gesterf. Hoor u weer, Jesus het vir almal gesterf. Dit beteken dat almal in die oë van God gesterf het. Vers 14 van 2 Korintiërs 5. 'n Nuwe bedeling het aangebreek, vers 17. Dit is alles God se werk, vers 17 en 18. Vriende, hierdie lotto kaartjie is aan ons gegee. Die lotto is klaar gewen. Ons sit nou met die kaartjie. Daar's net een ding wat ons moet doen. Ons moet hierdie lotto kaartjie aanvaar en soos goud bewaar en dit net dan gaan inruil. Paulus sê ons tree dus op as gesande van Christus en dit is God wat deur ons beroep op julle doen. Aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Met ander woorde, vriende, dis klaar gedoen. Om hierdie groot geskenk te aanvaar is om die versoening te ontvang wat reeds bewerk is. Ons bewerk nie versoening nie. Ek wil dit weer herhaal, ons bewerk nie versoening nie. God doen dit op sy eie. Ons ontvang dit net as 'n geskenk. En vriende, mag jy, in die ou tyd het ons die cheque gaan wissel. As die bedrag en alles reg en die datum op daai cheque is, dis net 'n stuk papier, maar dit hou vir ons ongelooflike voordele in. Christus Jesus het klaar aan die kruis vir ons gesterf. Hy het klaar die versoening bewerkstellig. En ons is nou nuwe mense as ons dit vat vir onsself en ons dit ook vir ander mense bring, sodat hulle ook nuwe mense kan word. Mag die Here Jesus vir jou help daarmee ook in hierdie week.